Welkom by die Weersentrum en vandag was dit veral baie warm in die Kaap-provinsies, maar aan die ander kant het donderbuie al vroeg die oggend begin ontwikkel in die oostelike dele van Noordwes en soos die dag verloop het versprei oor die res van die provinsie, 'n klein deeltjie van die Vrystaat en in die Noordooste. Môre is dit tyd vir die staatsrede in Kaapstad. Dit sal gedeeltelik bewolk wees met 'n maksimum van 26 grade, 'n suid-suidwestewind van 20 km/h en dan teen die aand se kant sal die temperatuur daal na 18 grade. Vir die res van Suid-Afrika vroeg die oggend mistig langs die Weskus en oor die suidweste, miskolle in dele van Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal en ook vroeg die oggend ligte reën oor die kuslyn van KwaZulu-Natal. Die res van jou donderdag enkele donderbuie in die oostelike dele van Noordwes, op die Hoëveld, Limpopo en Mpumalanga, gedeeltelik bewolk in KwaZulu-Natal en in die Laagveld, maar nog 'n baie warm dag, veral oor die Vrystaat en in die Kaap-provinsies, en daarom het ons nog steeds die waarskuwing vir hoë brandgevaar as gevolg van droë toestande in die sentrale dele van die Noord-Kaap. Môre, soos genoem, vroeg die oggend ligte reën oor die kuslyn van KwaZulu-Natal, die res van die dag gedeeltelik bewolk. Ook vroeg die oggend ligte reën in Port St. John's, sonnig en warm in die Oos-Kaap. Gedeeltelik bewolk langs die suidkus, bloedig warm in Oudtshoorn met 'n maksimum van 40 grade. Ook warm in die binneland van die Wes-Kaap, maksimum van 35 in Swellendam en Robertson. Mistig langs die Weskus môre, maar is warm in die binneland van die Noord-Kaap bo 40 grade in Upington en Prieska. Dis ook môre baie warm in die Vrystaat met 37 grade in Bloemfontein en Fourie-Smit. Noordwes gedeeltelik bewolk met enkele middagdonderstorms. Dit bly gedeeltelik bewolk in die Laagveld met 'n maksimum van 37 in Phalaborwa, enkele donderbuie in die sentrale dele en in die Bosveld. Mpumalanga gedeeltelik bewolk in Skukuza, 36 grade, 40% kans van donderstorms oor die provinsie. Gauteng ook warm 32 in Johannesburg en Soweto, net 'n 40% kans van plek-plek donderstorms. Namibië sonnig en droog, Mariental bereik 40 grade, enkele donderbuie in die omgewing van Grootfontein, maksimum van 36. Die wind is môre suid-suidwes oor die Weskus en dan draai die wind suidoos al die pad tot in KwaZulu-Natal, 'n ligte wind oor die sentrale dele. Droog Vrydag oor die Noord-Kaap, enkele donderbuie in Noordwes, Gauteng, Limpopo en Mpumalanga, motreën in George en dan teen die naweek se kant vroeg die oggend ligte reën in Kaapstad, ligte reën langs die suidkus, enkele donderbuie in die sentrale dele en noordooste. Dis al van my af, geniet jou aand.